Donkies was onlangs in die nuus om negatieve redes, bietjie grootskaalse slachting en seermaak en so aan. So dis heerlik om in hierdie story te kan sien hoe hulle regtig as dan nog donkies gaan oorwees. Goed gebruik kan raak en is so 'n wonderlike projek wat op ander gemeenskappe toegepas kan raak om te wys vir mense gebruik wat jy het, daar is 'n nood om hierdie vullis te herwin en daar is 'n manier om uit geld te maak en dalk 'n volhoubare toekoms vir julle te skep met die donkies se hulp natuurlik.